Tertius is terug. Nicolet se loopbaan is in gedrang en LJ maak 'n groot besluit. Dit klink omtrent of die gange van binneland hierdie week gaan gons. Ek's Jacques en jy kyk DV Praatjies. Kom ons loer wat gaan gebeur in binnelanders van 27 April tot 1 Mei. Maandag 27 April. Elise drome is verpletter. Die spook van LJ se ma spook nog steeds by hom. 'n E-pos gee Ys nuwe hoop. Tracy voel verraai deur Talia. Dinsdag 28 April. Ys ondervra Nicolet om 'n moontlike diagnose te toets. Wie van julle dink dalk dat Nicolet se probleme dalk meer sielkundig kan wees? Joe raak agterdogtig wanneer LJ foute by die werk begin maak en Tracy is verstom deur Elise se wysheid. Lyk my almal onderskat Elise deesdae. Woensdag 29 April. Nicolet skryf haar eksamen, maar ontvang slegte nuus. Dinge tussen Talia en LJ is uiteindelik verby en Tertius keer terug na Pretoria en Tracy word onkant betrap. Voordat ons kyk wat Donderdag vir ons inhou, moenie vergeet om by die kanaal in te teken nie, want as jy op hoogte gehou wil word van wat in jou gunsteling sepie gaan gebeur. Nou ja toe, laat ons voortgaan. Donderdag 30 April. LJ neem 'n radikale besluit om sy lewe weer op koers te kry. Nicolet se loopbaan is in gevaar en die atmosfeer tussen Tertius en Tracy is gespanne. Ek weet nou nie of ek alleen is nie, maar ek dink dit is nou maar tyd vir Tracy en Tertius se paai om te skei. As ek moet eerlik wees, was ek nooit regtig 'n aanhanger van die paartjie nie. Vir my was dit maar altyd Tracy en Konrad. Stem julle saam of nie? Laat weet my in die kommentaar hieronder. Ek hoor graag van julle. Vrydag 1 Mei. LJ vertrek vroeër as wat Ella gehoop het. Tracy gebruik Konrad as 'n verskoning. Ek dink dit is tyd dat Konrad nou moet terugkeer. En Nicolet het genoeg gehad. Sjoe, maar dis omtrent 'n week vol dinge, né? Ek wil nou 'n bietjie by julle hoor. Dink julle Tracy en Tertius is finaal verby? Dink julle dis tyd dat LJ rigting kry? En is dit nou tyd dat hulle finaal agter die kap van die byl kom van wat fout is met Nicolet? Dankie dat julle gekyk het. Ek sien julle binnekort weer.